Goeiemôre en baie welkom by Dagbreek. Ons praat hierdie week of twee weke oor misleiding en al die verskillende mm infalshoe kay die woord, die feit dat ons nie altyd dink ons is reg nie. Ons glo ons is reg, maar ons is nie altyd reg nie. En hoe lank dit vat voordat ons erken ons verkeerd is. Ai, dit mos nou 'n moeilike een daai. En dan as ons nou gepraat het oor verkeerd sien, ons emosies wat ons nie altyd kan vertrou nie, ons uh, sien nie altyd reg nie. Ons dink ook nie altyd reg nie. Vandag wil ek spesifiek fokus oor die misleiding rondom Jesus Christus. Nou in die Nuwe Testament lees ons baie keer die waarskuwing teen valse Jesus. Deur die hele Nuwe Testament se narratief, boodskap van veral Paulus se rede kom uit die briewe geskryf het wat hy geskryf het was om hierdie dwaling en valse leerstellings rondom die evangelie en wie Jesus Christus regtig is te weer lê. Die kwessie oor om soos Jesus te wees is dat wanneer ek probeer om soos Jesus te wees van uit my verstaan om soos Jesus te wees, skep ek 'n Jesus na my beeld. In steade daarvan om die woord van die Here te ondersoek En in Paulus se geval waar hy waaragtige ontmoeting eerste eens met die Here gehad het op die pad na Maskus en Jesus leer ken het vir wie hy is. Maar ek moet ook erken dat wanneer jy hom alself in 'n bonatuurlike belewenis en ervaring gesien en ervaar het, leef ons hom nog steeds ken want hy's immers God. In ons dagbreek reeks wat ons verbykans op oor 2 jaar gedoen het rondom eerste jaar moenie van die evangelies daarna op 40 hoofstukke oor 40 verskillende aspekte van Jesus het ek ontdek as gelowige wat al vir 36 jaar in die bediening is dat selfs dit wat ek van Jesus verstaan het is nie noodwendig die volle waarheid. Dit is 'n deel, dis 'n prentjie, dis so 'n fotobeeld. Maar Christus is nie 'n fotobeeld nie. Christus is 'n realiteit, 'n persoon. Hy is immers God. En so het ons in die Jesus lewe en dan ook uiteindelik 'n boek in 'n Bybelstudie kursus hiero geskryf, het ons agtergekome hoe die paradoksale Jesus. Hy is hy's die passifis, die een wat nie wil 'n koning gemaak word met geweld en met protesaksies nie. Die een wat wil vrede bring. Maar ons sien dat Jesus is tog 'n revolusionêr en hy sê hy gaan die tempel afbreek en in 3 dae 'n nuwe een bou. Dis 'n radikale revolusionêr. Hy lees die 630 Ou Testamentiese wette en dan net twee dat jy met die Here jou God liefhê met jou hele hart, siel, krag en verstand en jou naaste soos jouself. Dan weet ons dat Jesus is die gee. Hy's die een wat liefde gee. Hy's sagmoedig en liefdevol, raak aan die kinders, raak aan die belaatses. Maar dan kom ons agter dat Jesus is ook ferm. Hy's die een wat vir die ryke jong man sê om alles te gaan verkoop en hom te volg. Hy's die een wat Jesus wat vir Petrus bestraf en hom vyfmal bestraf en sê wyk agter my sodat wanneer jy dink die dinge van 'n mens. Ons sien dat Jesus praat oor geld en besigheid in Matteus 90% van sy lewe op die aarde het hy gespandeer. So fok man. En Jesus het baie te sê oor finansies en geld en transaksies en eerbaarheid en skale en betyds wees en multiplication en om te vermede om te woeker, om produktief te wees en om met 'n mooi gesindheid te doen en om so te leef met 'n oog op die ewige dat daar's die heeltyd in Jesus se prediking ja, daar gaan 'n einde kom, 'n finale oordeel en hoe jy hier leef is bepaalend waar jy in die ewigheid gaan leef. Al hierdie aspekte van Jesus moet na gekyk word en as ek oud het ek nou my boek klaar geskryf het en ek 'n voorwoord moet skryf. Toe moes ek gaan stil raak en besef maar geen mens het oteerskap oor God nie. Dit is seker die grootste blaatante oorgang sê dat 'n mens oor God kan skryf. Dit wat ek wel oor hom geskryf het, bykans 400 bladsye en Jesus lewe beste lewe geleef. Boek Ja, moet ek erken, was geopenbaar, want net dit wat God self kies om aan ons te openbaar is dit wat ons ken en dis 'n geskenk. Dis nie iets wat ons bekom met deur ons slimheid nie. Inteendeel, dit is die lees van baie ander ouens se openbarings wat hulle oor Jesus gehad het, wat uiteindelik 'n volle prentjie gegee het van wie Jesus is, want geen enkele mens het die volle openbaring van wie Christus Jesus werklik is nie. Dit gly natuurlik dan nou 'n klomp ander vrae dat die kerkket oor die jare moes nou amper soveel 'n kopiereg het op Jesus. Jesus belong to the church. Uh, Daar's dan die boodskap as hy wat aan menigte kerke se mure hang en dan verteenmisverteenwoordig die kerk gruwelik soms hierdie Jesus. Dis asof ons wat hom dan nou die meeste moet ken, volg en naleef gruwelik fouteer en ek Van eerst die eerste nie ry vir hoe so keer ek kom al misverteenwoordigheid of ons as kerk kom misverteenwoordig het. Dit bring my dan weer oor die misleiding oor Jesus. Ken ons hom werklik? Sommige as jy sou vra, ken Jesus van die inkleerboekies wat ons in sonndagskool hanteer het. Dis die Jesus wat hulle ken. Nog nooit is werklike poging aangewend te studie daarvan gemaak om te kyk wie is Jesus regtig nie. Fout dit hy 'n Jood was wantou in die Jesus lewe boek by ek dink hier in die eerste Paulus koerse 4:5 verwys hulle dan nou juist so die ware Jesus en daar's se studiegroepe universiteit wat juist gaan kyk het na Jesus se gelaatstrek en onthou Jesus kom uit 'n uh, die mediterrane streek die arabiese streek en dit beteken dat soos wat Chinese van die ooste afkom en seker gelaatstrekke het in die ideale van Amerika, die Khoisan hier van Afrika, die Asiate, die witmense van die heel noorde en almal baie spesifieke gelaatstrekke, maniere hoe hulle hulle voorhoof en die tipe kleur hare en hoe hulle hare krul en die kleur oë is gewoonlik rondom daardie gebied en ja hier is die skok Jesus is nie wit nie. Jesus het nie blou oë nie en Jesus het nie lang hare gehad nie want as hy 'n afstammeling van Joodse afkoms is van daardie gebied van Palestina veral die geslagte gister, daar's 'n streng Jood wil gaan kyk hoe lyk die Jode wat uit daardie gebied uit se stamboom kom. Hulle het daardie semitiese voorkoms en ek onthou die aantoe ek die preentjie wys het 'n klomp mense in hulle asem gesnakk en gesê kan dit waar wees? dat Jesus dan nou nie lyk soos al die prentjies wat van ons voorgehou is so oor al die jare nie. Hm. En dan kom 'n goeie vriend vir my nou het dag en hy sê ja, ja ons ouens wat uit die struggle jare van apartheid kom, het baie keer geworstel en gesê wil ons in dieselfde hemel wees as die wit man en ek weet van 'n klomp wit mense wat sê o, aard, hulle weet nie of hulle in dieselfde hemel wil wees as swart mense nie. Hm. En dit is natuurlik 'n nou weerhandle dilemma. Waar is Jesus? Wie is Jesus? Dit sien hierdie vraag oor wie Jesus werklik is, is fundamenteel. Want ons het verskillende bron dokumente. As ons verskillende bron dokumente het oor wie Jesus regtig is, net soos wat in 'n boekhoustelsel 'n valse bron dokument lei tot 'n valse rekonsiliasie. As ek hom nie werklik ken vir wie hy werklik is in terme van sy dienste in die armes en hoe die evangelie verkondig hoe hy wat hy waarde ag onthou voorkeur sy waar jou skatte sal jou hart wees en dan gee hy bepaalde ander waarde vir dinge hy voeg waarde aan goed doen en liefdesdienste en hoe jy leef na die ewigheid toe vir hom is besittings en die versameling van rykdom nie belangrik nie tog weet ons Jesus was wel ryk want hy sou tog nie ek sou nie sê ryk nie maar hy moes genoeg gehad het want hy stel nie 'n tesourier aan as jy net vermoedig 'n bietjie geldjies het nie. Ons weet Jesus het 'n dier linnekleed gehad wat onder die soldate verdeel is, né, onthou hulle daai storie. Ons weet dat hy moes natuurlik as die rabbi voorlooper van sy disippels, moes hy betaal vir waar hy gaan eet en verblyf. Hulle soms het hulle dit goed wil van mense gekry. Daar was mos 'n klomp vrouens wat na hulle gekyk het en hulle omgegeet. Maar Jesus se hele lewe, sy lewe van voorsiening, hy skiep uh, geld uit 'n visse mond en vermeerder die brood tog was hy arm. <laughs> ek onthou, ek het twee hoofstukke net oor hierdie tema gehanteer. Jesus as die arme ryk man of die ryk arme man. En Paulus kom met dieselfde gedagte wanneer hy sê ek het niks maar maak baie mense. Ryk, ek het niks nie en tog besit ek alle dinge. Jesus kom met dieselfde hart in lewe en hy lewensomver genoeg te wees met ander waardes as wat ons uitermateriële wêreld sien. Onthou toe ek Gandhi se boek gelees het, het Gandhi gesê ek glo in julle Jesus, maar ek glo nie in julle Christendom nie. Die passive resistance gedagte van Wang Draai was iets wat vir Gandhi waarheid was en hy het 'n punt daarvan gemaak om dit te leef, alhoewel hy nooit Christus Jesus belui of erken dit nie en 'n gruisame einde gehaat het wat hartseer is. Albe sê op grond van hierdie een waarheid het hy wel die indissinasie bevry juis deur hierdie beginsel van passiewe weerstand. Hm. Hy het een van die skrifte van Jesus se lewe in lewende lewing het hy lewendig vlees gemaak in sy lewe. Ek dink as ons as kinders van die Here as kerk van die Here Jesus Christus as ons punt sou maak om Jesus se diens aan die armes en die wees en die weduwee wat ons weet 'n absolute imperatief is. vir dat die kerk homself moet besig hou. As ons soos Jesus onsself uitewerk, uit, uit regeer en nie probeer die aansien van alles hê nie, want Jesus het na 3 maande al weets die mag en gesag wat in hom gesetel was uitgegegee aan sy disippels en gesê gaan julle dan nou en gaan sê die koninkryk van God het naby nou gekom. Dit is totaal 'n ander leierskapstyl, 'n leierskapstyl van bemagtiging. Ek kom gee julle die vermoë. Dan sien ons Jesus se frustrasie met sy disippels dat hulle so lank vat om die boodskap te kry dat hy wil hulle ontsluit om dit wat hy het te hê en te doen en daarvolgens te lewe. Wat is die einddoel van volwassenheid wat ons tog met almal in 'n kerk oorreg kryn? Is dat elke gelowige weet, sê hulle is deel van die liggaam van Christus uiteindelik was dom en Christus Jesus bereik dat hulle weet hulle is ware regte seën en dogter van God nie op grond van hulle eie werk nie maar van dit wat Christus gedoen het en dat hulle leef die hierdie waardes waardes van reg doen waarheid praat dienskneg wees vergifnis vergewe die minste wees selfverloning die waardes van liefdesdiens en omgee en self uitgeet hmm, elke frequentie hierdie Jesus manier van leef En dan weet ons ook dat hierdie manier van Jesus leef is 'n universele waarheid. Ons weet net dat as eerlikheid en waarheid en reg doen nie deel is van kontraksluiting nie, dan hou die vernootskap vernootskap eenvoudig nie. As 'n besigheid net homself besig hou met waarheid, goeie kliëntediens, diensbaarheid, effektiviteit, empatie, werklik dien en luister na sy kliënte ensewoods, gaan daai besigheid nie lank oop bly. Dit is so, asof hierdie Jesus waardes 'n waarde vir reg leef word. Nie ja, net as kerk toe gaan op 'n Sondag, alles van ons lewe, selfs ons eet en as us dink dink hoe Jesus geloop het en nou die dag luister ek 'n pragtige preek van 'n pastoor wat preek oor die spoed wat jy loop. Ek het nou vergeet wat dit was. Dalk weet jy hoe vinnige mens loop 8 km per uur of 4 km per uur. Ek is seker hoef dit is nie van die punt wat jy maak is. Dit self die spoed waarmee Jesus geloop het, is nie die ideale spoed waarmee vandag se mens weer 'n gesonde balans kan hê en tyd bestuur. As ons die heeltyd hardloop en die heeltyd haastig is en guilty as charge ek staan in Eerste Daniël, so, dan moet ek na myself luister en sê, "Ja, Jesus het nie geloop, hy het gestap van dorp na dorp binne 'n siklus, hy het 10e gehad, hy selfe sukkel van dorpbe bedien en mense bedien." En dan is dit iets wat die Here vir my leer oor my bediening en om te te circle die people dat I need to see on a regular basis. En loop, loop die pas van loop. Mens kan ver loop, maar jy kan nie verhard loop nie. <laughs> en dan beteken dit ons moet soms 'n bietjie stadiger. En dan dink ek aan Jesus se uh, dat hy nie die koning van die konings was, maar dat hy homself nooit koning verklaar het nie, nooit of sy koningskap so seer praat om te sê jy moet my aanbid, jy moet voor my buig. Nooit 'n appel gemaak het hulle vir hom om te stem en koning maak nie. Inteendeel, hy leef 'n lewe van wegkruip en wegsteek en nie op die voorgrond wees nie. Hm. Ja, dan kom ek agter dat Jesus se lewe en Jesus se manier van leef is gans anders. Dit er is in die teenoorgestelde rigting. En dan weet ons is waarvan Jesus. Hy sê dit wat eerste is, sal laaste wees. Die wat wil lewe met lewe onttend. Die wat wil lewe met lewe, maar hulle lewe neer te lê en te sterf in hulle self. Die wat wil hê met lewe om te gee. En hm. die wat liefde wil hê met liefde gee, nê, is iets van Jesus se lewe wat hy vir ons kom wys wat die beste manier is om te leef. Geen ons Jesus. Ek weet baie keer sing ons in die kerk, te wees soos Jesus in ons eie. <laughs> en dan genoem. As ek hom dan nog nie eens sien nie, as ek nog nooit moeite gedoen het om werklik die skrifte te ondersoek en ten minste 'n boek of drie te lees oor wie Jesus werklik is, of dat hy 'n Jood byvoorbeeld was. Dit hm. beteken hy het streng volgens Joodse wyele geleef. Hy het gewoed in die sinagoge ge gewees. Hy was hy moes die hele Ou Testament in sy kop uitgekennig het in die ouderdom van 9 en al weetste 13 het hy die Fariseërs verdwaas met die vraag wat hy gevra het. En selfs daarin is daar Jesus les dat jong mense vandag berei hulle self voor vir die lewe, die vrae te vra. Jong mense moet die mees vraagvraande mense op die planeet wees. Deesdae is jong mense moeilik om mee gespreek te hê. Dit is asof hulle in hulle eie wêreld leef. Nou begin ek hulle maar vra, vra en kyk of ek hulle net praat kry. Maar Hoe leef ek as ek nooit verwag vir aan nie? As dit gaan dat die lewe gaan oor dat ek neem 'n leeftyd om kennis te vergade of te vermeer om te weet hoe ek moet leef. En dan op 'n dag is ek nou wel iets verstaan, wel dan moet ek begin iemand anders leer om dit te verstaan want eenvoudig daar's ek nie meer hier nie. Dit is siklus van die lewe. Wat dit beteken ons is net nooit heeltemal so sterk en almagtig en groot as wat ons dink ons is nie. Ons is baie fragile. Ons uh, lewe hang in 'n draadjie. Goeie vriendens of my sê hou aan tot lewe loslik. Hou nie te vas aan die lewe nie want ons weet nie hoe lank ons hier is nie. Wees liggies met die lewe. Wees liggies rondom hoe vas jy maak in skuld en materialisme en besittings en dinge en mense en kontrakte en vasmaak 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 dat jy later geen vryheid het nie. Hm, Daar's nog weer vier ander Jesus spreek. sien meeraksam met Jesus moet wandel en onthou Jesus vra nie dat ons hom moet aanbid nie. Inteendeel daar was nie een appel wat daarvoor gemaak word nie, maar wel die appel volg my. Die demone het Jesus erken en in 'n sekere sin aanbid en gesê ja, hy is die Messias, hy is Jesus. Hulle het dit gesien en gereken. Maar Jesus vroue nie dat ons hom van ver af op 'n afstandie sal sê o oh, hy's a wonderful guy he's wonderful ja we believe in Jesus ai tog ek sit nou daarin 'n vliegtyg en lankse bodis en die bodis sê ja ja ek hou van Jesus is 'n goeie profet gewees ek het al moslems gehoor wat sê Jesus was 'n goeie ou Jesus soek nie dat ons dink hy's 'n goeie ou nie Jesus wil gevolg word hy wil hê ons moet doen wat hy doen hy was dan juis 'n voorbeeld om vir ons te wys hoe ons moet leef dis in sy manier van leef hoe hy sy tyd georden het hoe hy 'n er ritme geleef het van daagliks en in hierdie daagliks tyd vir alleen wees saam met die Vader dan weer homself leeg uitgegiet aan 'n skare van mense en dan die binnekring van vriende met wie hy dieper gesprekke voer so vir my 'n goeie balans van hoe ons ook leef vir al ons as in die bediening is as jy leef na 'n audience daar buite baie mense wat luister soos nou maar dan 'n binnekring van mense wat jy sien en ontmoet en diep gesprekke mee en die alleentyd wat ons moet maak met die Here. Ai, hey, hoe mis ons daardie balans in ons lewe. Ja, ek word afslei. Hoe meer ek oor Jesus dink, hoe meer ek lees, verstaan, begin raak sien soos wat die Heilige Gees want dit is net hy wat vir ons werklik kan wys wie Jesus werklik is. Maar hoe meer ek begin sien, hoe meer sien ek dat ek nie sien Mielies, ek bewus van my blindheid. Van my stukkies waar ek van die dele waarvan ek van Jesus hou, ek daarin vashou, want ek is te bang om na die dele te kyk wat ek nie so baie van hou nie, wat my gaan kos om iets te gee en van myself te gee. Daar's werklik dele van Jesus se lewe wat my bang maak, wat my skrik befange maak, want ek is te bang om eers te dink dat ek dit moet doen. So ja, kom ons erken dan nou vandag en as jy met my saamstem, Ek kan nie soos Jesus wees nie. Vir my gaans onmoontlik. Dan kom Paulus met 'n pragtige skrif en hy sê ons is saam met Christus Jesus gekruisig. Ons leef nie meer nie. So ek probeer nie Jesus wees nie, selfs nie my beperkte begrip nie. Ek kom lê myself neer en sê Here, ek wil graag soos U wees, maar in my is dit nie. Ek het nie die kode van hom soos Jesus te wees nie. Ek lê myself, my eie ek, my trots, my ambisie, my planne, my idees, my wêreldbeskouings, my geloof, lê al hierdie beperkings, my regte, my ambisie, ek lê alles neer. Ek sterf. Ek gee oor. Ek verloon myself, intendel ek vergeet myself. En dan in kinderlike geloof wag ek dat kan dit nie self doen nie dat God self, deur die Heilige Gees, Christus in my kom opwek en wanneer hy dit doen wanneer hy Christus in ons kom opwek is ek self verras en verbaas oor liefde wat ek nie voorheen geweet het daar is nie 'n omgee vir mense wat ek nie geweet het daar is nie 'n geew wat ek wil gee wat ek nie geweet het ek het nie alles dele van die vrug van die Heilige Gees en die krag van Jesus Christus wat in my opstaan ek kan daarop glad nie roem nie soos Paulus dan ook sê ek roem eerder in my swakhede dit waren ek wel kan seker wees is hierdie opstanding genade hierdie kragtige lewe wat hy kies om deur gebroke kryke soos ek sy lewe Jesus Christus deur my te leef wil ek so Jesus wees ja kan ek so sy wees amper godsonmoontlik maar vir hom <laughs> mens onmoontlik te kenne sê maar vir god is alles moontlik en hy kies om deur sy gees Jesus in my te wees as ek kom toelaat as ek gehoorsaam as ek tot selfs sterf as ek uit die pad uitkom wil Jesus so graag Jesus in my en in jou wees genade en vrede vir jou tot siens